Vir die wat my SMS ontvang het oor waar ons vandag bietjie wil preek en waar ons vandag wil gaan. Vandag is basies net die inleiding. So ek gaan 'n inleiding doen in die volgende paar weke wil ek meer na hierdie ding kyk. Ek wil hê ons moet bietjie na hierdie ding in diepte kyk, dat ons dit beter kan verstaan. Dat ons kan verstaan hoekom sekere dinge met ons gebeur en hoekom ons deur sekere dinge in die lewe gaan. Nou ons kan, die huisgenoot kan vir ons goeie raad gee, die Sari kan vir ons goeie raad gee, maar die regte raad kry ons in die woord van God. Want dit is 'n lewende woord. Dis nie die dooie woord wat ons mooi versies en goedjies kan opsit nie. God het dit vir ons gegee. Nou die hele tema gaan daarom, hoekom lyk dit altyd asof die goeie ouens tweede kom? Nou in hierdie wêreld is daar twee tipe mense. Daar's goeie mense aan die een kant en daar's slegte mense aan die ander kant. Dis die twee tipes mense wat jy hier sou kry. Daar's nie so halwe goeie, halwe slegte ou nie. Jy's of die een of die ander. Dit is net hoe dit is. Nou hierdie twee tipe mense sal jy enige plek in die wêreld vind. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Hulle sal daar so wees. Hulle is selfs in jou huis. Hulle is by jou werk. Hulle is in die hospitaal. Hulle is in die parlement. Hulle is in 'n winkelsentrum. Hulle is in die tronk, in elke dorp, in elke stad, in elke provinsie, in elke land, in elke kontinent. Sal jy van hierdie mense vind? Jy vind hulle tot in die biking community, jy vind hulle in jou eie klub, in jou bike, by die bike jolls. Sal jy die goeies en die slegtes kry? En jy vind ook die goeies en die slegtes in die huis van die Here. Jy vind hulle in die kerk. Is dit tog nie waar ons almal moet wees nie? Vir ons wat soekend is na die Here, en ons wat die Here gevind het, dis is waar ons moet wees. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie, maak nie saak waar jy is nie, want waar jy is, daar sal hulle ook wees, die goeies en die slegtes, die regverdiges en die onregverdiges, die gelowiges en die ongelowiges, die godvreesendes en die goddeloses. Maar nou wanneer ek na hierdie twee groepe mense kyk, die twee verskillende groepe mense, en ek kyk bietjie na hulle, is daar vir my iets wat baie opvallend is, en dit is vir my nogal skokwekkend toe ek het gesien het. Want dit lyk altyd vir my asof dit beter gaan met die slegte ouens as wat dit gaan met die goeie ouens. Dit lyk altyd asof die slegte ouens beter af is as wat die goeie ouens is. Dit lyk altyd asof die slegte mense wegkom met alles, terwyl die goeie ou aan die pen ry. Dit lyk altyd asof die slegte mense wen en die goeie mense verloor. Nou hoekom is dit so? Ek bedoel die gelowige mense, die kind van die Here, die wat die Here navolg. Dis tog mense wat volgens God se woord wil leef en probeer leef. Dit is mense wat in die lig leef, dis mense wat die lig van God navolg. Dis mense wat graag die regte dinge in die lewe wil doen. Die gelowige mense vergewe soos God se woord beveel. Hulle is lief vir hulle vyand. Hulle bid vir hulle vyand. Hulle probeer in vrede leef. Hulle probeer nie skelm dinge doen nie. Hulle is wetsgehoorsame mense. Mense wat die regte dinge doen. Mense wat die mooi in die lewe wil maak. Maar tog lyk dit altyd asof dit beter gaan met die slegte mense. En dit gaan sleg met die goeie mense. Ons sien hierdie onregverdigheid in die wêreld en ons is magteloos, hulpeloos om iets daaromtrent te doen. En dit maak 'n mens kwaad en dit skud 'n mens baie keer. Ek wil net iets baie duidelik stel vandag. Ek sê vandag hier met 'n bedoeling om enige iemand skuldig te laat voel nie. Ek is nie hierso met 'n bedoeling om 'n heavy op jou te gooi nie. Ek is nie vandag hierso om vir jou 'n slim storie te kom gee of om vir jou slim antwoorde te wil gee nie. Ek wil vandag na die woord van God spesifiek gaan. En ek wil gaan kyk wat sê die woord van God. Wat sê die woord van God oor hierdie tema? Wat sê die woord oor die goeies en die slegtes? Dis hoekom vandag 'n inleiding is. En ons gaan baie hieroor moet praat want ons moet verstaan. Want weet jy, daar's min dinge wat 'n ou se spoed so kan breek as wanneer dit sleg gaan met 'n goeie mens. Jy probeer alles reg doen. Mooi leef, reg leef, die regte dinge doen, alles reg doen, maar dit bly hardloop jy in 'n opdraande op, jy bly in 'n muur vashardloop, jy bly jou kop stamp en alles gaan net verkeerd, jy sit jou lewe uit, jy sit jouself uit, jy maak jou siel oop vir mense, en jy word net vertrap. En wanneer ons na hierdie onregverdigheid kyk, en sien hoe die onregverdiges floreer,
dan voel dit baie keer asof die lewe vir ons 'n uitklophou gegee het. Hy het jou met 'n harde regter geslaan, opgevolg met 'n vinnige linker en 'n kopstamp. En hy slaat vir jou plat op die grond. En wanneer ons hierdie twee tipe lewens opweeg teenoor mekaar, wanneer ons dit vergelyk met mekaar, wanneer ons die punte optel, dan lyk dit altyd asof die onregverdiges, die ongelowiges, die ongereddes asof hulle altyd meer punte skoor as wat die goeie ouens skoor. Aan die einde van wanneer die eindvletjie blaas, dan lyk dit altyd asof hulle gewen het. Hulle het die meeste punte. En dan baie keer in so 'n situasie, dan kom jy op 'n plek, dan wonder jy, is alles die moeite werd? Is dit regtig waar die moeite werd om te probeer reg lewe? Is dit die moeite werd om te probeer die regte ding doen? Is dit die moeite werd om in God te glo? Bestaan God regtig? Want as God bestaan, hoekom is ek in hierdie situasie? Hoekom sukkel ek so? Ek wat 'n goeie mens is, hoekom sukkel ek? En hy, wat 'n slegte mens is, wat bedrieg, wat belieg, wat besteel, dit gaan goed met hom. Moet ek iemand soontoe gaan dat dit ook net vir 'n bietjie goed met my kan gaan nie? Dan wonder 'n mens of die Here regtig waar al hierdie goeters raak sien. Dan wonder 'n mens, al die goed wat jy doen, die goeie saad wat jy saai, is dit iets, beteken dit iets, of is dit maar ook maar net eintlik niks? Aan die een kant is die regverdige, aan die ander kant is die onregverdige. Die regverdige is siek, die onregverdige is gesond. Die regverdige het 'n verlies, die onregverdige het wins. Regverdige het trane, onregverdige lag. Ons het ongeluk aan hierdie kant, ons het weer geluk aan hierdie kant. Dit gaan sleg aan hierdie kant, dit gaan goed aan hierdie kant. Hierso is daar min, hier is daar oorvloed. Hier verloor ons heeltyd, hierdie kant wen heeltyd. Hierso is finansiële moeilikheid, hierdie kant is daar finansiële vryheid. Want ek belieg en ek besteel. Steel van my familie, steel van my vriende, steel van my werk, steel van die kerk. En dit gaan goed. En as ek sien hoe goed gaan dit met die onregverdiges, en hoe sleg gaan dit met die regverdiges, dan roep dit my terug na die woord van God toe, en dit roep my bietjie daarna op Psalm 13 toe. Dawid se woorde, die volgende: Hoe lank gaan u nog hoe lank gaan u my nog bly vergeet, Here? Vir altyd. Hoe lank gaan u nog van my af wegkyk? Hoe lank moet ek nog my eie planne maak en my dae met kommer deurbring? Hoe lank sal die vyand my nog oorheers? Luister tog en antwoord my, Here God. Gee my tog nuwe lewenskrag. Ek wil nie sterwe nie, anders sê my vyand, hy het my oorwin en juig my verdrukkers oor my ondergang. Ek hou vas aan die troue liefde, oor die uitkoms wat u gee, juig my hart. Ek wil sing tot eer van die Here, omdat hy aan my goed gedoen het. Nou, wanneer ons hierdie Psalm lees, dan sien ons hierso dat Dawid in 'n angstoestand uitroep na die Here toe. Verse 1 tot 5 is hy angstig, hy's bang, hy's bevrees, hy roep uit na die Here toe. Dawid voel hierso dat die Here van hom vergeet het, dat die Here hom gelos het en dat die Here hom oorgelaat het aan die slegte mense, oorgelaat het aan die lelik van die lewe. En hy roep uit en hy vra, Here, vir hoe lank nog? Wat gaan aan? Hoekom gebeur hierdie goeters? En dan in vers 6 is dit skielik heeltemal iets anders, is asof dit van 'n ander bladsy afgekom het. Daar's 'n groot verandering in die gemoed van Dawid. Want Dawid sê hierso in vers 6, nadat 1 en 5 gegaan het oor hoe swaar en hoe moeilik en hoe bad alles is, gaan vers 6 oor die goedheid van God. En hy sing hierso uit na die Here en hy sê, hy sal die Here se liefde vertrou. Hy sê hierso dat hy die Here sal aanbid deur sang en lofprysing. Nou hoe het dit gebeur? Wat het gebeur? Ergens tussen verse 5 en 6 moes daar iets gebeur het. Daar moes 'n periode gewees het, daar moes 'n tydperk gewees het van stilte. 'n Tydperk wat hy opgehou skryf het, waar hy gaan sit het. Waar iets gebeur het, waar sy attitude verander het. Ons kan aanneem dat Dawid in hierdie periode, hierdie tydperk, tussen 5 en 6, gereflekteer het oor die lewe. En in hierdie tyd van refleksie, in hierdie tyd wat hy spandeer in stilte, terwyl alles druk en alles gaan verkeerd en alles voel vir hom onregverdig,
In hierdie tyd van stilte, moes hy met God ontmoet het, moes hy die goedheid en die liefde van God ervaar het. En hy weet hier in sy binneste, die Here is goed, ongeag die omstandigheid waarin hy homself bevind, ongeag hoe bad dit regtig waar vir hom gaan. Dawid se attitude het verander, nie sy omstandighede nie, want Saul het hom nog steeds rondgejaag, Saul het nog steeds doodgemaak het, maar Dawid se hele attitude verander binne in die omstandigheid waarin hy hom vind, binne die swaarkheid, binne die slegte, verander sy attitude. So hierdie psalm beweeg van 'n klaaglied, beweeg dit dan na 'n gebed toe, en dit eindig dan as 'n lofgesang. Van die swaarste, van die slegste, van die diepste donkerste, tot in die heerlikheid van God in. Selfs het alles donker en verlore gelyk, het Dawid op 'n punt gekom en hy het besef dat die Here nog daar is, dat die Here goed is en dat die Here vir hom sal deurkom. Ek noem gou vinnig Romeine 8 vers 18. Wat skryf Paulus hierso? En ons gaan in die volgende paar preke gaan ek bietjie na Paulus kyk, waardeur Paulus alles is. Verskriklike tyd beleef. En Paulus sê hierso en hy skryf, kyk ons na Romeine 8:18, hy sê ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Ons verduur nou, in ons opinie, 'n onregverdigheid. Want onthou, ons is baie geopinionized, en baie keer dan oordeel ons, onregverdig, maar ons kan ook volgens God se woord oordeel. Ons kan kyk na die vrug, want die saad wat jy saai, sal die vrug bring van jou lewe. Okay, nou gaan ek die Engels gooi. Bietjie in die Message Bybel gou ietsie vir julle lees. Ecclesiastes of die Prediker. En almal ken hierdie goed. Ons almal weet daar's 'n tyd vir dit en 'n tyd vir dit. Ons weet gewoonlik daar's 'n tyd vir sterwe en 'n tyd vir geboorte en tyd vir kaaskoek, nog tyd vir kaaskoek. Jy weet al daai goed. Maar kom ons kyk, wat sê die woord van God regtig waar vir ons hierdie ding? Ek lees uit die Message Bybel uit. Ecclesiastes 3. There's an opportune time to do things, a right time for everything on earth, a right time for birth and another for death, a right time to plant and another to reap, a right time to kill and another to heal, a right time to destroy and another to construct, a right time to cry and another to laugh, a right time to lament and another to cheer, a right time to make love and another to abstain, a right time to embrace and another to part, a right time to search and another to count your losses, a right time to hold on and another to let go, a right time to rip out and another to mend, a right time to shut up and another to speak up, a right time to love and another to hate, a right time to wage war and another to make peace. But in the end, does it really make a difference what anyone does? I've had a good look at what God has given us to do. Busy work mostly. True, God made everything beautiful in itself and in its time, but He's left us in the dark, so we can never know what God is up to, whether He's coming or going. So in hierdie gedeelte van die skrif, hierdie gedeelte van Prediker, Ecclesiastes, dan lyk dit amper asof die lewe 'n mengsel is van goed en sleg, van liefde en van haat, van vreugde en van hartseer en van lewe en van dood. Die een oomblik lyk alles rooskleurig en alles gaan goed en alles loop mooi en dan in 'n oogwink, dan word dit geneutraliseer deur 'n gelykstaande hoeveelheid van ongeluk en van swaar kry en van issues en van probleme. Dit wil amper voorkom asof die lewe 'n oneindige rit is op 'n malemele. En tog later in dieselfde hoofstuk, daar in vers 11, dan lees ons, God made everything beautiful in itself and in its time, but He's left us in the dark so that we can never know what God is up to, whether He's coming or going. Nou, ek het hierdie gebruik toe ek Ralf se begrafnis ook gedoen het, maar dit is treffend en dit is treffend vir die situasies waarin ons onsself bevind. Daar's 'n tyd vir alles. En dan kyk ons na hierdie goeters, maar dan sê ons ook, dan hierso veral in vers 11, vers 9 en 11, waar die skrywer sê, hy weet nie hoekom al hierdie goeters gebeur nie, maar aan die einde van alles, dan werk dit tog uit. And in its time, God makes it beautiful. So kom ons roep gou 'n time out, ons stop hierdie malle meele, ons vat 'n tree terug en ons kyk bietjie na die groot prentjie, ons kyk bietjie na die lewe, ons kry bietjie perspektief hierso in die lewe in. Let op, vers 11 beklemtoon,
God has made everything beautiful in its time. So ons kan sê, in its time, everything will become beautiful. En as ons hieroor twyfel, dan wil ek gou vir julle noem, kyk na 'n saadjie van 'n blom. As jy na die saadjie kyk, hy's klein, hy lyk dood, hy lyk leweloos, hy's vaal. Hy beteken niks, hy's net 'n saadjie, hy's eintlik 'n irritasie. Maar tog het daai saadjie binne in homself, het hy die potensiaal van lewe, van skoonheid en van pragt. Maar die proses waardeur daai saadjie moet gaan, is daai saadjie moet geplant word in die grond. En wanneer hy geplant is, dan moet hy wortel skiet. En as hy wortel geskiet het, dan groei hy 'n stam. En as hy die stam gegroei het, dan kom daar 'n bloeisel op wat moet bot. En wanneer die bloeisel bot en op die regte tyd, dan verander daardie blom in 'n glorieryke blom. Daai klein saadjie wat jy plant, verander in die mooiste en die pragtigste blom op die regte tyd, op die tyd wat hy moes ontkiem het. En God glimlag, want op die regte tyd het dit gebeur soos dit moet gebeur. In its time, the seed has become beautiful. Nou dink net bietjie in die situasies waarin jy is. Dit waarin jy jouself bevind, gesondheid, finansiëel, werk, verhouding, maak nie saak waar nie. 'n Ou gaan deur hierdie goeters en jy dink net dis donkerte, dis vir jou soos hierdie dooie saadjie. But if you do the right thing, as jy jouself onderwerp aan die wil en die woord van God en aan die stem van God en jy volg dit na, in its right time, it will become beautiful. As ons rondkyk rondom ons, dan sal ons sien die skoonheid reg deur die hele jaar. Dit is nogal vir my interessant. In die lengte, laat die soelheid van die son ons vergeet van die ongemak van 'n koue winter. Blomme verskyn, vrugtebome bring hierdie bloeisels op, die reën kom en alles word groen. Die seisoene verander van 'n warm somer na herfs toe. Wanneer dit herfs word, al die bome beklee hulle self dan in 'n kleed van pragtige rooi en goud, soos die blare gaan. Oestyd is hierso, die voëls herken die tekens, kom by mekaar in hulle hordes, chirp lekker vrolik, vlieg in groot groepe na die warmer dele van die wêreld toe. Die ervaring van winter, die bome is kaal, die blare is weg, maar tog aan al hierdie takkies hang op 'n tydjie hierdie pragtige yskrisstalle. En in daai yskristal is die refleksie van die son en dit vorm 'n miniatuur reënboog ligspektrum, beautiful. Maak nie saak hoe die seisoen is nie, iets in daai seisoen is pragtig. Wie kan dan twyfel oor die goedheid van God, wat alles sal mooi maak op die regte tyd? Sommige mag my dalk kritiseer en sê, ja, ek weet nie waarvan ek praat nie, ek praat nou hierso van drome en van ideale, en ek praat nie oor die realiteit van die lewe nie. Nie alle blomme is ewe mooi nie, nie alle sade spruit uit nie. Baie lewens is misvorm en verwrong, en dit is verwring en vervorm, dat dit nie lyk asof daar enige iets goed kan uitkom nie. Die situasie waarin jy jouself bevind, lyk nie of daar iets goed sal uitkom nie. En jy wonder dan, waar is die mooie in hierdie Here? Waar is U, Here? Hoekom het U my verlaat? Maar tog wil ek met 'n teenargument na jou toe kom. Die saak van Christus. Dis 'n feit wat ons nie kan teenstaan of wat ons kan oorsien nie. 'n Paar duisend jaar gelede is 'n onaansienlike, onooglike houtkruis opgerig buite 'n ou stad op 'n heuwel. En aan hierdie houtkruis hang die liggaam van 'n jong profeet. Hierdie jong profeet is naak. Hy's bebloed. Sy liggaam is uitmekaar uitgeskeur deur 39 houe met 'n kats. Sy liggaam word aan die kruis vasgehou deur spykers wat Romeinse soldate ingekap het. Daar's 'n doringkroon aan sy kop ingedruk en hierdie doringkroon veroorsaak dat bloed oor sy gesig stroom. 'n Plakkaat van bespotting is bo-aan sy kop aangebring. Koning van die Jode. En aan die houtkruis hang die seun van God, die lam van God, die offerande vir al ons sondes. Gebroke, stikkend, bloeiend, godsverlate. Absoluut godsverlate. Hang die seun van God aan die kruis. En maak nie saak wat se weergawe jy vir my wil gee nie, of wat se weergawe vir ek vir jou wil gee nie, niks is mooi aan hierdie prentjie nie. 'n
ons God, ons Skepper, wat ons verloon het, wat aan 'n kruis moet hang, stikkend. Waar is die mooi in dit? Waar is die pragt in dit? Waar is die regverdigheid in dit? Could anything change such a scene into a thing of beauty? En na die dood van hierdie profeet word sy liggaam van die kruis afgehaal. Sy liggaam word in die graf gesit soos 'n saad. En na 3 dae staan hierdie profeet op, die seun van God. Na 3 dae oorwin hy die dood. Jesus leef. Jesus leef. En in sy regte tyd, op die regte goddelike tyd, kom God en hy verander dit wat afskuwelik is, dit wat 'n vernedering is, dit wat lelik is, verander hy dit na 'n glorieryke gebeurtenis, die oorwinning, die vergifnis van sonde, die oorwinning van Christus oor die dood, die oorwinning waar God ons losmaak van die mag van die duiwel. In 'n oomblik verander dit in iets glorieryks. So wanneer ons dink dat God ons verlaat het en dat God toelaat dat die slegte dinge met ons gebeur, is dit nie so nie. God het hierdie prent van Jesus gevat, hierdie kruisiging, hierdie vernedering en kyk wat het hy gedoen. Kyk wat het hy gedoen. Het gelyk asof die slegte oorwin het, dit gelyk asof die slegte weer eens geseëvier het, maar dit is egter nie so nie. God laat ons nie alleen nie, en op die regte tyd, op God se tyd, op God se bestemde en bepaalde tyd, sy perfekte tyd, sal hy deurkom vir ons. Ons kan dink dit moet nou wees, maar dit is nie dalk nou nie. God weet beter, en God se woord sê, sy gedagtes is soveel meer as ons, en sy weë is soveel meer as ons in. God is way beyond our mental capacity. As ons dink ons verstaan God, dan is hy nie meer ons God nie. As ons hom kan vaspen in ons brein en ons kan dink wat hy is, dan is hy binne in 'n boks, dan is hy 'n beeltjie. Dan is hy 'n koei of 'n olifant of wat ook al. Iets wat ons self gemaak het. Nou vandag se inleiding wil ek graag afsluit met 'n Psalm van Dawid. En hierdie Psalm van Dawid vat alles so mooi vas. Ek wil julle encourage, gaan lees hierdie Psalm, want ek hoef nie te preek oor hierdie nie. Gaan lees hierdie Psalm van Dawid, gaan kyk wat sê Dawid vir ons. Psalm 37. Julle kan op die flitsbord volg saam met my. Dawid vat alles so mooi saam. Moet jy nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gou, en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewers op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg. Hy sal jou onskuld laat deurbreek soos die son, jou reg soos die helder lig van die middag. Daarom moet jy in stilte op die Here vertrou en jou nie ontstel oor die voorspoedige lewe van 'n skelm nie. Jean, julle kan afkom. Hoeveel keer ontstel ons onsself oor die onregverdigheid en die voorspoed van 'n skelm persoon? Hoeveel keer? In plaas om te fokus op ons eie lewe en ons verhouding met God, hoeveel keer ontstig dit vir ons? Moenie kwaad word nie. Laat staan die woede. Moet jy nie ontstel nie, dit bring net ellende. Die skelms sal uitgeroei word, maar die wat hulle vertroue in die Here stel, sal in besit bly van die land. Nog 'n rukkie, en daar sal geen goddelose meer wees nie. 'n Mens sal hom soek waar hy was, maar hy sal nie daar wees nie. Die wat nou verdruk word, sal die land besit, en hulle verlustig in hulle welvaart. Die goddelose soek die ondergang van die regverdige en bedreig sy lewe. Die Here lag vir die goddeloses, want hy sien hulle dag kom. Die goddeloses trek die swaard en span die boog om die hulploses en die arme dood te maak, om die wat die regte pad loop te vermoor. Hoeveel keer
In enige omstandigheid, in jou werk veral, in jou verhoudings, in hierdie goeters, gebeur dit nie, waar die goddelose wil kom, en hy probeer jou vernietig, hy probeer jou doodmaak. Jy wat die regte pad loop, hoeveel keer probeer die goddelose jou vermoor? Die goddelose se swaarde sal hulle eie harte tref, en hulle bo sal stikkend gebreek word. Die bietjie van die regverdige is beter as die rykdom van talle goddeloses. Want die mag van die goddelose sal verbreek word, maar die Here sal die hulp wees van die regverdiges. Die Here sorg vir die lewe van die opregtes, en wat hulle besit, sal hulle behou solank hulle lewe. In die tyd van nood sal hulle nie verlees staan nie, in die tyd van gebrek sal hulle genoeg hê. En hoeveel van ons kan dit waarlik waar sê? Ek weet daar's 'n toppie, en hy is nie skaam om dit te sê nie, en hier staan ek is ook nie skaam om dit te sê nie. Ek sal tye deurgaan net so stoppie, want ons het kos gehad in die huis nie. Vir ander mense, sonder dat ons gevra, dan stuur God kospakkies wat na ons toe kom. En dan het ek kos vir die huis. God voorsien het, man. God se goedheid is soveel en so 'n realiteit in ons lewens. Die goddelose sal te gronde gaan, die vyand van die Here sal tot niet gaan, soos mooi weivelde wat in vlamme opgaan, so sal hulle verdwyn. Die goddelose leen en betaal nie terug nie, die regverdiges kry jammer en help. Hoeveel keer het jy al voel jy dat jy jou kop gestamp het, dat jy help en dit byt jou net? Die makste hond wat die seerste byt. Hoeveel keer het jy jou hand in jou eie sak tot jou eie nadeel ingesit, jou tyd opgeoffer van jou af, en dit word teruggegooi in jou gesig? Hoeveel keer? Die wat deur die Here geseën word, sal die land besit, maar die wat deur hom vervloek is, sal uitgeroei word. Die Here bepaal die koers van die mens, met wie se pad hy tevrede is, en hy ondersteun hom. As so iemand val, bly hy nie lê nie, want die Here help hom op. Ek was jonk, en ek het oud geword, maar nooit het ek 'n regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. Hy is altyd vrygewig, hy leen uit sonder rente, met sy nageslag sal dit goed gaan. Bly weg van die kwaad af, en doen wat goed is, dan sal jy die land altyd bewoon. Want die Here het die reg lief, en sy troue dienaars verlaat hy nie. Hulle sal altyd behoue bly, maar die nageslag van die goddeloses sal uitgeroei word. Die regverdige sal die land besit en altyd daarin woon. Wat die regverdige praat, is wysheid. Wat hy sê, stem ooreen met die reg. Die openbaring van God is in sy hart, sy koers is nie onseker nie. Die goddelose lê die regverdige voor en soek 'n kans om hom dood te maak. Maar die Here los hom nie in die mag van die goddelose nie, en laat nie toe dat hy veroordeel word as hy voor die regbank staan nie. Vertrou op die Here en bly op sy weë. Hy sal jou weer laat opstaan om die land te besit, en jy sal die ondergang van die goddeloses aanskou. Daai ouens wat teen jou is, daai ouens wat jou probeer mielie, daai ouens wat jou so in die rug steek. Bly waar aan God se woord. Bly onderdanig aan God se wil vir jou lewe. En kyk wat doen God met jou vyand. Ek het al gesien dat 'n slegte, roekelose mens geil opskiet soos 'n plant. En toe ek weer verbykom, was hy nie meer daar nie. Ek het hom gesoek en hy was nêrens nie. Maar let nou op die eerbare mense, kyk na die opregte, die reggeskape man, vir hom is daar 'n toekoms. Die wat hulle teen die Here verset, word voor die voet uitgewis. Die toekoms van die goddeloses word afgesny. Maar die regverdiges word deur die Here gered. Hy is hulle toevlug in die tyd van nood. Die Here help hulle en hy bevry hulle. Hy bevry hulle van die slegte mense en red hulle, want hulle skuil by hom. En dis die goedheid van die Here. Gaan vanaand, gaan vanmiddag, gaan die volgende week en lees hierdie Psalm, gaan kyk oor die kommentare van hierdie Psalm, gaan kyk die diepte van hierdie Psalm en neem uit daaruit, take heed, jy weet, vat goeie krag uit dit uit. Be encouraged by the word of God.
Want weet jy wat, wanneer God kom en hy sê vir jou hierdie dinge, dan moet ons hom glo. Want hoe kan ons nie hierdie glo nie? As ons glo as God het opgestaan, dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, dan moet ons op sy woord kan glo. Maar Satan sal altyd kom om jou deurmekaar te maak, om vir jou te sê, jy weet die moeilikheid waarin jy is God se skuld. God het hierdie goed oor jou pad gebring. God het dit gemaak dat jou kind teen jou is. God het dit gemaak dat jy verlies het. Weet jy wat, gister praat ek met 'n vriend van my. En hy het 'n near-death experience gehad, en hy sê, I just don't want God to send me to hell. Ek sê vir my broer, jy het dit heeltemal verkeerd. God stuur niemand hel toe nie. Jy kies om hel toe te gaan, of jy kies om hemel toe te gaan. Want hemel en hel is 'n werklikheid, dis 'n realiteit. Jesus praat meer oor die hel as die hemel. Het jy dit geweet? Jesus praat meer oor die hel as die hemel. Ek wil nie verder op hierdie topic ingaan vandag nie, maar ek voel regtig waar, want ek is ook daar. As ek kyk na my werksituasie en ek kyk na sekere goed wat besig is om te gebeur, maak nie saak waar dit is nie, dan sien ek hoe die onregverdiges teen my kom om my dood te wil maak. Ek praat nie miskien van 'n fisiese dood, maar my geestelik dood te maak. My werk is 'n moeilike werk. Ek struggle. Ons word aangevat op ons finansies, ons word aangevat in ons families, ons word aangevat in ons verhoudings, ons word aangevat met ons man of ons vrou of ons kinders. Maar ons moet verstaan die groter prentjie, ons moet verstaan wat aangaan. Ons moet verstaan, dit is nie God wat dit doen nie. Satan is die ene wat soos 'n brullende leeu, hy's eintlik 'n muis met 'n trompet, maar hy's soos 'n brullende leeu, hy is nie die brullende leeu nie, wat rondloop en geraas maak, en ons skrik vir sy geraas, en ons hart op alle rigtings en hy verdryf ons. Wat het gebeur, toe Gideon en sy 300 manne, daai duisende ongelowiges gaan aanvat, het hulle vyand. Hulle het nie 'n swaarde by hulle gehad nie, hulle het 'n fakkel gehad en 'n kruik. Dis al wat hulle gehad het, fisies by hulle, maar God was vir hulle. En hulle het die fakkels geswaai en die kruike gebreek en geskree en geraas. En die vyand het mekaar doodgemaak. Daar was chaos in die kamp van die vyand. En die enigste manier hoe jy chaos in die vyand se kamp kan bring in jou lewe, is om jouself aan God te onderwerp. Om voor God te buig, vir God te vra om verskoning en te vra vir vergifnis vir jou lewe, vir ons lewens, vir dit wat ons verkeerd gedoen het, vir hoe ons teen hom ingaan. En te sê, Here, vergewe my. Here, vergewe my. Moenie laat ek 'n goddelose wees nie. Moenie laat ek 'n onregverdige wees nie. Laat ek 'n regverdige wees. Want God meet jou nie oor jou rykdom of wat jy het nie. God meet jou aan jou gehoorsaamheid aan hom. God sê, hy soek jou offer nie, hy soek jou gehoorsaamheid. Staan die woord van God. So al die goeters nog mooi na kyk. So ek wil vra, dat jy moet staan, as jy 'n challenge in jou lewe het, as jy een is wat rondkyk, en jy sien, hoe moeilik gaan dit met jou, ouens wat teen jou is, ouens wat jou dood beplan, ouens wat jou wil voorlê, die hassels wat jy face by jou werk, die hassles in jou oralste, by jou gesin, in jou finansies, in jou verhoudings, wat ook al. En jy wil saam met my bid, want ek moet staan vandag, want yes, dit voel net partykeer of ek handdoek wil ingooi. Dit voel partykeer ek wil sommer rebels raak en vir my 'n Honda gaan koop. Dis waar ek is. En Attie, jy weet ek hou nie van Honda nie. So kan altyd lag oor iets. Maar as jy 'n challenge in jou lewe het, en jy wil hê God met jou aanraak, jy wil hê God met jou 'n oase in jou woestyn vir jou gee, dan gaan ek jou nou vra om saam met my te staan, en dan gaan ek saam met jou bid, en dan gaan so afsluit. Onthou net, leef net reg voor God. Moenie omgee wat die mense van jou verwag, of wat die mense vir jou sê jy moet doen nie. Leef reg voor God. Do right by God. Do a solid by God. Moenie opgee nie.
Moenie opgee om God te vertrou nie, moenie opgee om God aan te roep nie. As Dawid geskryf het van verse 1 tot 5 van Psalm 13 van hoe swaar dit is en hoe lank die Here hom nog gaan vergeet van hom en so aan. En in vers 6 skryf hy, maar Here, ek sal altyd staat maak op die trou. Ek sal lief bly vir U en hy begin die Here prys en aanbid. Man, iets moes gebeur het. Raak stil voor God in jou lewe. Gaan na jou binnekamer toe, vat die woord van God, gaan lees Psalm 13, gaan lees Psalm 37, kyk wat God vir jou bring. En dan leef jy soos wat God wil hê jy moet leef. Here God, soveel keer voel dit, asof ons mislukkings is. Soveel keer voel dit net, Here, dat alles wat ons doen, tot niet gaan. Dit voel asof alles wat ons doen niks betekenis het of geen waarde toevoeg tot enige iemand se lewens nie. Here, partykeer voel ons so stikkend soos 'n geblaaste gloeilamp. Ons voel niks werd nie. Dit voel net asof ons niks beteken. Dit voel net asof ons aan die verloorkant is, asof ons 'n slaansak vir die wêreld is, asof ons 'n slaansak by die werk is of in ons verhoudings by die huis is met ons kinders, met ons mans, ons vrouens. Dit voel net asof ons gesondheid nie wil regkom nie, Here. Dit voel net asof ons verhouding met U nie wil regkom nie, Here. En soveel keer probeer ons dit regmaak, Here, en ons probeer planne beraam, en ons probeer hierdie pad loop wat ons self vir onsself bepaal. Maar Here, ek weet U roep elkeen van ons vanoggend aan. En U sê vir ons moet tot stilstand kom. Ons moet terugkeer na U toe. Terugkeer na ons binnekamer toe, die woord van God vat en terugkeer na U toe. Die woord van God lees, die woord van God bestudeer, op ons knieë gaan en bid tot U, U aanroep. Here, hierdie battles maak ons moeg. Hierdie battles maak ons moedeloos. Hierdie battles probeer ons so lank op ons eie veg, maar Here, vanoggend staan ons vandag as 'n gemeente, as broers en susters, as 'n liggaam van Christus, as U seuns en U dogters, en ons roep, Here God, red ons. Red ons, Here, uit ons situasies uit. Here, waar al hierdie seer is, waar al hierdie stikkend is, waar al die hartseer is, Here, bring genesing. Bring vreugde terug, Here, bring vrede terug, Here. Waar ons liggame stikkend is, Here, en ons voel of ons 'n stryd voer en dit wil net nie regkom nie, die siekte bly by ons. Here, red ons, genees ons. Ons verhouding met U, Here, voel ons partykeer so skuldig. Ons sit op Facebook die mooi prentjies, die mooi woorde. Skryf die mooi dinge en ons probeer die mooi front voorgee, die masker wat ons dra. Maar Here, ons lewe getuig van 'n ander lewe. Die vrug wat ons dra, is nie die vrug wat ons spreek nie. En ons weet 'n boom word geken deur die vrug wat hy dra. Ons vrug, Vader, is nie altyd wat dit moet wees nie. Ek bid vandag, Here, en ek vra, Here, vir elkeen wat staan, vir elkeen wat 'n benoudheid in sy hart het, vir elkeen wat 'n seer in sy hart het, vir elkeen wat uitroep na U toe vandag, Vader, raak ons aan. Strek U hand uit oor ons, Here. Help ons, Here. Vat ons vas, Here. Hou ons vas in U arms, U liefde, U vergifnis, U aanvaarding, U genesing. Die lof is U sin. Die heerlikheid is U sin. Die prys is U sin. Mag die genade van God, die Vader, die liefde van Jesus Christus, vertroosting van die Heilige Gees, saam met elkeen van ons wees, van nou tot in alle ewigheid. Amen.